Welkom. Welkom in Onneklip Bay. Is die beste plek waar jullie het en is veilig en ons geniet jullie hier bij ons. Dankie dat jullie hier komen stranden. Dat is baie voorrecht voor ons om voor jullie hier te heen. Dankie. Zo Dame. Die mense help ons hier so allemaal strek die skis net bietjie hoor. Maar ons is veilig hier in Onneklip Bay. Veilig. Ons trek nou net hulle allemaal oor die hoogwatermerk. Tuli is hier so. Al die pad van Garries af. Brandstof op die kan. Ons is hier. Henry? Hallo. Hoe voel jy? Reg? Langste dag. Zee was mooi. Als je niet mooi was, was ons in Namibie. So kilos het ons gedoen, sal jy sê. 365. Zoiets. 3612. Yes.